Een van die ander storievertellers wat ek die eerste keer by die KNK gesien het, was 'n ou met die naam Arno van Sail. En hy het vertel hoe lelik hy as 'n kind was. En hy was baie lelik. Hy sê toe hy die dag gebore is, toe sit sy ma met hom daar in 'n park in Garies en huil. Omdat hy so lelik is en hy huil ook, want hy sien sy ma en sy is net so lelik. En dan kom een man voorbij gestap en hij sê, mevrouw, maar dit is daar maar een lelijke kind hierdie. En toe, hy allemaal, toe hy die hele dorp amper en die dominee kom uitgestap uit sy huis uit om te kom kyk wie hy so. En toe hy uitstap en hy sien, hy sit my ma met, sê hy vir haar, mevrouw, as jy nou ophou huil. Dan stap ek hier na die café toe en dan koop ek vir jou een roomies. En dan sal ek sommer kyk of daar nie 'n piesang vir die aapie ook is nie.